Okay, so die tensioner pulley is baie maklik. Springboard hierso losgemaak en daai bout. So hy is vasgeweld onder. Jy kan maar net losdraai so bo. Maar so is nie. En met die spring af. En dan is hy uit. Okay, so om die tensioner te diens. Al wat jy doen is, hier's 'n doppie hier bo wat jy afdraai of aftrek. Jy draai hom net so 'n bietjie uit 'n O-ring wat hom vashou. Hy het maar net olie in wat jy uitgooi en weer opgooi. So selfde storie as die spindels, jy draai hom om. Gee hom genoeg kans dat hy uitloop. As dit sou gebeur dat die olie melkerig is of jy is nie tevrede met die toestand nie, kan jy hom met mekaar uithaal. Of jy kan hom ook net uitspoel soos wat ek gewys het op die video van die spindels. Die ergste is uit. Die olie is daarom nog baie skoon, so dis nie nodig om buitengewoon lank te wag nie. Ons maak net seker die olie wat ons ingooi is skoon en dan is hy weer reg vir die volgende paar honderd ure. So al wat jy doen is in hom, jy gooi olie hier bo in. Jy sal, as jy nou van naby af kyk, sal jy 'n bearing kan sien daar binnekant. Jy gooi net die olie tot jy hom net kan sien deurslaan. As jy te veel sou ingooi, gaan hy dit teen die kante begin uitspat en dan kan jy so 'n bietjie olie sweet op jou dek begin kry. So ook niks ernstigs nie, maar kyk maar laat jy hom net laat deurslaan tot aan die bokant van die bearing. OK. Daar is hy reg. Dan trek jy die dopie op. En dan is jy reg met hom. OK. OK, so kom ons sit die tensioner pulley terug. Al wat jy doen is maak seker is mooi skoon hierso waarop hy draai of skernier. Dan druk jy hom net daaroor. Hy kry 'n washer. En maak seker dat hierdie locknuts elke keer as jy hulle afhaal en weer terugsit, dat jy nuwes gebruik. Want vir vibrasie werk hy maar net goed as hy elke keer nuut is en nie so weer gebruik nie. So hierdie ene draai jy vas. Draai hom heeltemal vas en dan maak jy hom net effens los totdat hierdie ding net lekker kan skernier. En dan sit jy die spring weer op hierso op hierdie bout en dan hierdie moertjie draai jy net op laat hy net begin styf raak. Net so, laat daar ons so 'n stukkie uitsteek daar, net om hierdie spring te keer dat hy nie afspring nie. OK. Dis dit.